Ek gaan lees uit Matteus 24 en 1 Tessalonisense 4. Matteus 24 vers 29 tot 31 en dan ook 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 5 vers 11. Matteus 24 is uit die profetiese rede. Kort na die verdrukking van daardie tyd sal die son verduister word en die maan sal nie skyn nie. Die sterre sal uit die hemelruim val en die kragte van die hemelruim sal ontwrig word. Dan sal die teken van die seun van die mens in die hemelruim verskyn, en al die volke van die aarde sal verslaa wees. Hulle sal die seun van die mens op die wolke van die hemel sien kom, met groot krag en majesteit. Die groot trompet sal weer klink, en hy sal sy engele uitstuur, om sy uitverkorenes by mekaar te maak, uit die vier windstreke, van elke uithoek van die aarde af. En dan in 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 5 vers 11, wat ook een beskrywing van die wederkoms is, saam met die opstanding van die dooies. Ons wil hê, broers, dat julle nie onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur nie. Dan sal julle ook nie treur nie, soos ander mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterwe het, maar ook opgestaan het. Net so glo ons dat God saam met Jesus die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. Dit sê ons vir julle op grond van wat die Here gesê het. Ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Here, sal die ontslapenis hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word, en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdaal. Allereers sal die wat in Christus gesterf het, uit die dood opstaan. Daarna sal ons wat nog lewe, saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in die Here tegemoet. En so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Oor die tyd en die omstandigheid, wanneer hierdie dinge sal gebeur, is het nie nodig om aan julle te skrywe nie. Broers, julle weet self maar al te goed, dat die dag van die Here onverwags kom, soos 'n dief in die nag. Wanneer die mense sê, alles is rustig en alles is veilig, sal die ondergang hulle skielik oorval, soos geboortepyne 'n swanger vrou, en niemand sal ontkom nie. Maar broers, julle leef nie in die duisternis nie. Die dag sal julle nie soos 'n dief oorval nie. Julle is toch allemaal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nugter wees. Die wat slaap is van die nag, en die wat hulle dronk drink is van die nag. Maar ons wat van die dag is, moet nugter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra en die hoop op verlossing as helm. God het ons toch nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het terwille van ons gesterwe, sodat ons, of ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Praat mekaar moed in en versterk mekaar dan met hierdie woorde, soos julle trouwens reeds doen. So ons het van verlede Sondag af, het ons 'n bietjie begin nadink oor die wederkoms van die Here Jesus, en ons wil vanmorgen verder daaroor nadink en meer fokus op wat gaan gebeur as die Here kom uit hierdie gedeeltes wat ons gelees het en ook die wat ons gelees het toe ons stil geword het voor die Here. Die tema is Jesus kom weer, en ons het dit eintlik in die lied wat ons net nou gesing het, het ons gesê ons verwag dat die Here weer gaan kom. En ek gaan met julle 'n klompie gedagtes hier oor deel, en die eerste is sy wederkoms sal onverwags wees. Ons in 1 Tessalonisense 5 vers 3 gelees, dat alles sal rustig en veilig wees, die mense sal sê, alles is rustig en veilig, en dan sal die ondergang hulle skielik oorval, so dit is onverwag. Ons het ook gelees, dat die Here Jesus sal kom soos 'n dief in die nag, wanneer ons hom nie verwag nie. Ons alles sal aangaan soos in die tyd van Noag, die mense sal nie dink, daar is iets aan die gang nie, en dan sal die Here skielik en onverwags kom. So, dis die eerste ding wat ons weet. Ons het ook die troos gelees hierin, dat omdat jy 'n kind van die Here is, en omdat jy in die lig lewe,
gaan dit jou nie so onverwags vang nie. Die eerste ding van die wederkoms wat ons moet weet is, dit sal onverwags wees. Die Here help ons om gereed te wees. Die tweede gedagte, alle mense sal Jesus sien as hy weer kom. Dit klink onmoontlik en ek dink nie dit sal so wees as dit net op 'n TV sal jy die Here sien kom nie. Ek dink dit gaan 'n groot wonderwerk wees. As ons nou net lees hierso in Matteus 24 van vers 29 af, kort na die verdrukking van daardie tyd sal die son verduister, die maan sal nie meer skyn nie, die sterre sal uit die hemelruimte val of uit die ruimte val en die kragte van die hemelruim sal ontwrig word. Dan sal die teken van die mens in die hemelruim verskyn en al die volke van die aarde sal verslaaf wees. Hulle sal die seun van die mens op die wolke van die hemel sien kom met groot krag en mag. Ook in Matteus 24 vers 4 tot 7 het ons gelees van die vals Christusse. Pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. Julle sal die rumoer van oorloë en gerugte van oorloë hoor en pas op, moenie verskrik word nie. Dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander op te staan kom, die een koninkryk teen die ander en daar sal op baie plekke hongersnode en aardbewings wees. So, as een mens hierdie lees met hierdie vals Christusse, dan is daar mense wat dink die wederkoms sal een klein dingiekie wees. Maar as ons hier so in Matteus 24 vers 29 lees, dan gaan die hemelruim, die kragte van die skepping, die hele skepping gaan geskit wees, die hele skepping gaan tot niet gaan, daar gaan een nieuwe skepping kom. So, dit is nie so dat, dit is nie een klein gebeurtenis nie. Alle mense op hierdie aarde sal die Here sien, die Here alleen weet hoe dit sal wees, maar dit is die tweede ding wat ons van die wederkoms weet, is dat alle mense sal hom sien. Die derde gedagte, vir die ongelowige sal dit 'n skrikwekkende dag wees en vir God se kinders sal dit wonderlik wees. Ons lees van die volke wat dink alles is normaal. Ek het nou net vanmôre voordat ek hier na toe gekom het, gelees hoe dat by die Olimpiese Spele daar 'n bespotting van God gemaak is met die opening van die Olimpiese Spele. Ek het dit gelukkig nie gesien nie, dit het heeltemal by my verby gegaan. Dit is 'n volk, dit is 'n nasie. En waar hierdie ding vandaan kom, weet ek nie of dit nou van, dink is in Frankryk, of dit nou van die Franse afkom, of waar dit vandaan kom nie. Maar hier, dit is daardie volke, wat dink hulle gaan maar net aan, soos normaal, wat met skrik die wederkoms van die Here sal beleef. Openbaring 6 vers 13 tot 17 is ook 'n beskrywing van die wederkoms, wat dieselfde sê as wat ons in Matteus 24 gelees het. Die sterre van die hemel het op die aarde geval, soos die navye van 'n vyeboom afval, as het deur 'n sterk wind geruk word. Die hemel self het verdwyn, soos 'n boekrol wat opgerol word, en al die berge en die eilande is uit hulle plekke geskit. Die konings van die aarde, die hoofamptenare en die opperbevelhebbers, die rykes en die magtiges, ja al die mense, slawe en vryes, het in grotte en onder kranse van die berge weggekruip. Hulle het vir die berge en die kranse gesê, val op ons en bedek ons vir die oë van hom wat op die troon sit en van die troon van die lam. Die groot dag waarop die oordeel sal vertrek word het aangebreek, en wie sal staande bly? Nou as 'n mens vra wie sal staande bly, dan het die kindertjies vir ons net nou gesê wie sal staande bly, toe daar gevra is, maar wie gaan nou gered word en wie gaan na die verkeerde plek toe, toe sê hulle, sê die een seentjie vir ons, as jy in Jesus glo, so die wat in Jesus glo, is die mense wat gered word. Dit is die mense wat ons weet, wat nie veroordeel sal word nie. Wanneer die Here Jesus kom, staan daar, word die skape en die bokke van mekaar geskei. En as ons dan verder dan nou dink, want wie is die skape en wie is die bokke? Ons weet die skape is die wat aan die Here behoort. Dis die wat voor die skepping van die wêreld uitgekies is om God se kinders te wees. Ons hoor dit oor en oor uit Efesiërs 1 vers 3 tot 6.
dat ons voor die skepping van die wêreld alreeds uitgekies is om God se kinders te wees en om heilig en onberispelik voor hom te wees. So op die ou einde is daar nie regtig tussen ongelowiges of mense wat verlore gaan en ons kan nie wat nie verlore gaan nie, ons wat in die Here Jesus glo, kan nie sê dat ons beter is as ander mense nie. Dit is net deur die Here se genade, omdat ons uitverkorenes van God is, omdat ons in Jesus Christus glo, buitendien met 'n geskenkte geloof, met 'n geloof wat die Heilige Gees vir ons gegee het, daarom is ons gered. En daarom moet ons die evangelie aan ander oordra. Die vierde gedagte, die Here kom alles nuut maak. Dis nie net dat die hemel opgerol word soos 'n doek nie. Daar staan ook, toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see het nie meer bestaan nie. Ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem van God, af uit die hemel sien afkom. Die stad was gereed soos 'n bruid vir haar man versier. Ook in 2 Korintiërs 5 vers 4 tot 5 lees ons: Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toevertrou. 2 Korintiërs 5 vers 17 en 18: Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk. Ons wil nie van die aardse liggaam afstand doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Wat ek hier vir julle wil uitlig, is eintlik iets absoluut wonderliks vir my. Met die wederkoms kom daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En wat vir ons hier gesê word, is wanneer jy in Jesus Christus glo en ons weet dit eintlik, het jy saam met hom gesterf en saam met hom opgestaan, jy is 'n nuwe mens. So, omdat jy in Christus glo, is jy 'n nuwe mens, jy is weergebore, en jy is gereed vir die wederkoms van die Here. Die wederkoms van die Here vir kinders van God is soos 'n oorgang, waar as die Here nou moet kom, kry ons nou ons verheerlikte liggame en tesame daarmee staan die ander mense uit die doodheid op. Die vyfde gedagte, hy kom by ons bly. Openbaring 21 vers 3 tot 4 staan daar: Toe ek 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by hulle bly. Hulle sal sy volke wees en God self sal by hulle wees as hulle God, en hy sal hulle trane van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie en leed en smart en pyn sal daar nie meer wees nie. As ons dan in Openbaring 1, as ons sê die Here kom by ons, na ons toe, die Here kom by ons woon, ons gaan sy volke wees. En ons lees in Openbaring 1, hoe dat Johannes gemaak het, toe die Here aan hom verskyn het, dat hy by sy voete neergeval het en soos 'n dooie voor die Here bly lê het. Dan is dit nie sommer so. Ons kan hier praat, ek staan rustig hier op die preekstoel en ons sit, julle sit en luister. Maar dit is nie sommer so om God te sien nie. Die wonderlike is, dat toe Johannes aan sy voete neergeval het, daar ook staan dat die Here Jesus sy hand uitgesteek het, dat hy aan sy skouer gevat het en gesê het, moenie bang wees nie. So dit is hoe ons die Here leer ken het, en dit is hoe die Here ook, wanneer hy weer kom, sal wees. En daarom is het wonderlik as die Here by ons kom woon. Ons is sy kinders, hy is ons vader, en dit is 'n wonderlike dag. Die sesde gedagte is 'n gedagte wat ek het doelbewus met Openbaring 21 begin, maar hy sal sy volgelinge by mekaar maak. Dit is 'n manier waarop ek probeer sê dat daar verskillende beskrywings van die wederkoms is. Ons begin met Openbaring 21, waar ons gesien het die nuwe hemel en die nuwe aarde, of die nuwe hemel en die nuwe Jerusalem kom van die hemel af na die aarde toe en God kom by ons woon.
In 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 17 het ons gelees van die stem van die aartsengel wat weer klink en die trompet van God wat weer klink en die Here wat uit die hemel neerdaal en allereers sal die wat in Christus is, wat in Christus gesterf het, uit die dood opstaan en dan staan daar, daarna sal ons wat nog lewe saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in die Here tegemoet en ons sal altyd by die Here wees. So wat is nou die waarheid? Wat is, hoe gaan dit nou wees? Gaan die Here ons kom wegraap? Want 1 Tessalonisense 4 word gelees deur sommige Christene verstaan as 'n wegraping wat voor die wederkoms van die Here gaan plaasvind. En dan is daar 'n duisendjarige vrederyk en dan kom die Here finaal. So as ek nou moet, soos wat ek die Here se woord verstaan, dit aan julle sou verduidelik, dan sou ek sê, ons lewe nou reeds in die duisendjarige vrederyk, al vir 2000 jaar, vandat die Here Jesus na hierdie aarde toe gekom het. En mense word as ware weggeraap, want in Openbaring lees ons dat die wat gesterf het vir hulle geloof in die Here Jesus Christus, dat hulle by die troon, by die Vader in die hemel is. Ons lees dat die Here Jesus vir ons sê, vir die moordenaar in die kruis sê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En ek dink Kolossense 3 vers 1 tot 4 help ons miskien om dit te verstaan. Want in Kolossense 3 vers 1 tot 4, miskien moet ek dit net lees. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streven na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Dis die raaisel wat hier in Kolossense 3 vers 1 tot 4 staan. En baie mal as ek hieroor praat, dan sê ek, iets van jou is reeds in die hemel. En al is jy hier op die aarde, verskyn jy saam met die Here. Ons wat in die Here Jesus Christus glo, het reeds die ewige lewe. Ons, in die Petrusbriewe staan daar, die skat word vir ons in die hemel bewaar en God bewaar ons op hierdie aarde. Maar iets van ons is reeds in die hemel. Dit is wat ewige lewe vir my beteken, is om daardie iets van jou wat in die hemel is, jou lewe wat in Kolossense 3 vers 1 tot 4 staan, wat saam met Christus verborge is in God. So dit is hoe ek dit verstaan. Dat ons lewe nou in die vrederyk van die Here. En iets van jou, as jy te sterwe kom, of die mense wat te sterwe kom, gaan na die Here toe, en hulle sal saam met die Here, wanneer die Here weer kom, dan kom daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, dan staan die dooies op, en ons bly by die Here. Ek weet nie regtig, of dit op hierdie aarde sal wees nie. Daar is verskillende maniere wat die wederkoms beskryf word. Maar ek weet dat wanneer die Here Jesus kom, daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde kom. So dit klink vir my asof dit op hierdie aarde kan wees, maar met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Die sewende en die laaste gedagte, ons moet altyd gereed wees. Om dieselfde rede, Matteus 24 vers 44, om dieselfde rede moet julle ook altyd gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Dieselfde rede verwys na dit wat vooraf gaan, dat selfs nie die seun van die mens weet wanneer die wederkoms van die Here gaan plaasvind nie. Net die Vader weet dit. En daarom staan daar, moet ons altyd gereed wees. En as ons vra hoe om gereed te wees, dan het ons gelees, ons moet nie geestelik aan die slaap raak nie. Ons moet ons geloof in die Here Jesus Christus behou. Ons mag nie soos hierdie wêreld leef nie. Ons moet anders leef as wat die wêreld leef. Ons moet maar net aanhou vir die Here leef en vir die Here werk. En in daardie opsig sal die Here, wanneer hy weer kom, vir ons sê dat hy ons so werksaam vind, sal vir hom goed wees. Ek sluit af.
Jesus kom weer, dit is verseker, ons glo dit met ons hele hart, ons het dit gesing vanmore. Sy wederkoms sal onverwags wees, maar ons is voorbereid, omdat ons in Jesus Christus glo. Elke oog sal hom sien, want die kragte van die hemelruim sal ontwrig word. Vir ongelowiges is sy wederkoms 'n skrikwekkende dag, vir Godse kinders is dit 'n wonderlike dag. As Jesus weerkom, maak hy alles nuut, en sy volgelinge is reeds nuut gemaak, en hulle is reeds voorberei vir die oorgang wat dan sal plaasvind. Hy sal kom om altyd by ons te bly, en het sal nie vir ons 'n verskrikking wees nie, want ons ken 'n God wat van liefde, wat sy hand op ons skouer lê en sê, moenie bang wees nie. Hy kom om al sy volgelinge by mekaar te maak, terwyl sy volgelinge ook saam met hom sal verskyn. Die raaisel van Kolossense 3 vers 1 tot 4. Ons taak is om altyd gereed te wees as hy weer kom. Amen. Ek lees die wet van die Here vir julle, soos in opgeteken in Johannes 13 vers 34 en 35 en Johannes 15 vers 12. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Johannes 15 vers 12, dit is my opdrag, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Dis hoe ons ook voorberei vir die wederkoms van die Here. Here Jesus, dankie dat ons wat in U glo, saam met U gesterf en saam met U uit die doodheid opgestaan het, en as het ware saam met U opgevaar het na die hemel. Dankie dat daar iets is van ons wat reeds in die hemel is. Dankie dat ons wat nog lewe saam met U sal verskyn wanneer U weer kom. Dankie dat ons reeds voorberei is vir die oorgang. Here, dankie dat ons nie sal hoef bang te wees wanneer ons U van aangesig tot aangesig sien nie. Omdat U 'n Vader van liefde is, omdat U ons God is, omdat U hand op ons skouer lê en sê moenie bang wees nie. Dankie Here dat ons voluit kan lewe. Dankie dat ons, solank ons lewe, U kan dien. Dankie vir die geleentheid om vir U te leef en te werk. Dankie vir 'n gemeente waar ons dit kan doen. Dankie vir 'n wêreld waarin ons kan leef en met liefde en respek teenoor mense optree. Dankie Here dat ons ook kan bid vir ons, vir die siekes in ons gemeente. Ons dink aan Henry, ons dink aan Rian, wie se voet afgesit is. Ons dink aan elkeen wat siek is by die huis. Here, wil U ons in liefde aan mekaar verbind? Wil U vir ons die genade gee om met ons dade en met ons woorde en met ons manier van leef te wys dat ons regtig vir mekaar lief is? Amen. Kind van God wat op die wederkoms wag, wat reeds gereed gemaak is vir die oorgang wat kom, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Amen.